julle, vandag het ons die Koesie K900 by ons, en ons gaan so van achteraf naar voren toe werk. Moet sê die afwerking op die gewere is verbasend goed, en ook kan dadelijk sien die aandacht tot detail en goed, laat die ouwens bouw rarig een goeie product. So van achteraf, die skouwerstuk is van rubber, hy is nie verstelbaar nie, wangstuk is wel verstelbaar, dan hier in die achterkant is so silver wiel, dit is waar jy jou krachtverstellings doen. Moet dit asseblief nie doen terwyl die ou oorgehaal is nie, want dan is die hammer spring onderlading, so dit gaan jou geweer beskadig. So sorg dat die geweer nie oorgehaal is nie as jy jou verstellings hier doen. Dan sy aksie is ongelooflik glad, werk baie lekker, sneller het ek geensins gestel nie. Hy was verbasend lig en glad, net so uit die fabriek uit. En in 'n onbewaakte oomblik vergeet ek om julle te verduidelik van die veiligheidsknop. Hy druk net deur, funksioneer, werk op die sneller, lekker na by jou vinger, druk hom weer deur en die oukie is veilig. Baie lekker en gemaklike veiligheidsknop en bereikbaar. Dan die ou kom met 2/12 skoot magazyne, roteer hom net kloksgewys tot hy stop, en dan begin jy jou patrone insit, en jy kom dan al die pad anti-kloksgewys terug, totdat hy in plek is. Hy gly dan van jou rechterkant af, gly hy in, en kom tot die stop, en dis hy, dan werk die ou. So, aan die bokant, is 'n Picatinny basis waarop jy jou teleskoop monteer. Teleskoop op sigself wat ons hier op het is 3:18x50 34mm tube, wat lekker is van die dik tube, en swak ligomstandighede laat die ou geweldig baie lig deur en maak dit dan maklik om te sien. So, soos ek gesê, die sneller is geweldig glad en lekker. Afwerking op die kolf is fantasties. Stippelwerk en alles is baie prachtig gedoen. Lekker groot cilinder, moet sê die ou is geweldig constant, gegewe die feit dat die geweer nie gereguleer is nie. Dan aan die onderkant is plek waar jy Picatinny kan opskroef, Picatinny mount, daar is 'n insetsel. Dan ook aan die onderkant is jou drukmeter, baie helder en duidelik leesbaar die drukmeter. Dit is dan hier waar jy jou fitting ook indruk, jou kiekkapler. Dit is nie 'n Foster fitting nie, dit is soortgelyk aan hom. Hy kom wel saam met die geweer. So, en die geweer maak ons dan ook nie voller as 200 bar nie. So, dis dit in 'n netedop. Soos ek gesê het, afwerking goed op die geweer. Fantasties. Ou kan sien die ouens gee aandag aan detail. Ons gaan groepering skiet. Dan, soos ek sê, ons moet nie te veel daaraan lees nie. Wind waai geweldig baie, so dit het nogal een groot effect op die groeperings, maar nie te min, ons gaan probeer, kom ons kyk wat kry ons reg. Goed julle, kom ons doen gauw 5 skoot groepering op 50 meter en kyk ons hoe gaan het. Moet sê, die sy-aksie is geweldig glad. Nou sy groepering lyk nie te sleg nie. Kon dalk so'n bietjie oopgemaak het met die wind, maar onder omstandighede lyk die groepering fantasties.